Goeiedag. Op die middelmannetjie by die snelweg is daar 'n deel wat gebrand het. Nou toe ek nou die dag so aangery kom, weet ek nie mooi wat ek sien nie, want weet jy, op die gebrande deel begin die groen grasies wys. En dan skielik lyk daar op die afstand net so voor die brug asof daar behoorlike sandkol is, want dit is vaal, daar gebeur niks. Maar toe ek nader ry, sien ek dat die gedeelte wat so vaal is, eintlik die dooie wintersgrasies is. En hierdie deel wat so afgebrand het, wat seer gekry het, is die wat eerste die groen wys. Weet jy, so dikwels kyk ek na mense en ek oordeel hulle sonder dat ek dit regtig besef. Ek kyk na die ou wat bedel by die stopstraat en ek wonder, sjoe, hoe het jy hier gekom, jy weet? Bedel jy regtig om te oorleef of is dit minder moeite as om te werk? Ek kyk na mense wat swaar kry en ek dink dalk onbewuslik dat ek beter is. Ek kyk na iemand wat se gemoed swaar is en ek dink, ag, jy weet, kan jy net bietjie uitkom nie? So dikwels is ek daai dooie gras wat in my eie luukse eintlik doodgegaan het. Die winter het gekom, die winter het gegaan, die groen het nog nie by my uitgekom nie. En baie keer by hierdie ouens wat so seer gekry het, sien ons juist die eerste groei. En is dit 'n les vir my om nie nooit aan die gewoonte te kom of te gly en neer te sien op ander. Want miskien as ek mooi kyk en kyk, nie neer sien nie, sien ek dalk die mooi groen ten spyte van die swart seer wat hulle moes deurgaan. Mooi bly.